Die 8ste seisoen is hier. Hannes en Huis kuiers seisoen 8. Ek kuier hond uit die bos saam met ons land se bekendes, legendes en opspraakwekkendes. Kom klop saam met my aan by geliefdes soos Dox van der Linde. Nog 'n lekker lag. Logne de Kok. Hallo, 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 hallo. Visser Du Plessis van Tekkies Farm, rapport se redakteur Inge Kiene en vele, vele meer. Lekker televisie. Elke donderdag aand om 5:30. Moenie dit misloop nie.